Goeiedag, welkom by Woordspieël. Ons kyk vandag weer in die woord in, soos 'n spieël om Christus daarin raak te sien, onsself in Christus raak te sien en dan toe te laat dat die Heilige Gees ons transformeer om meer soos Jesus te wees of om ons te herinner en ons te vorm om te word en te wees wie ons eintlik reeds is in Jesus Christus. So, ons kyk vandag na Levitikus hoofstuk 11 en die tema vandag is permanent heilig. Ek lees vir jou vers 45. Ek, die Here, is die een wat jou uit Egipte laat trek het om jou God te wees. Jy moet daarom heilig wees omdat ek heilig is. So God maak 'n beroep op sy mense om heilig te wees. Net soos wat hy heilig is. Omdat hy heilig is, moet sy mense heilig wees. Want dit is omdat God so naby aan sy mense in verhouding staan, daar so 'n intieme eenheid. Hy staan nie op 'n afstand teenoor sy mense nie. Hy is intiem betrokke met sy mense. Hy wat heilig is, kan nie met vuil in 'n intieme verhouding staan nie. Nie omdat dit hom vuil sal maak nie, maar omdat dit ons sal vernietig. Vir hierdie rede moes God ons heilig maak. Anders was 'n intieme verhouding tussen ons en God nie moontlik nie en ons kon onsself nie heilig maak nie, nie deur al die wette te onderhou nie. Dit was onmoontlik vir ons om heilig te wees soos wat God heilig is. Die Israeliete het konstant gefluktueer in hulle verhouding tussen rein en onrein en ons het nou al in ons hele reis tot op hierdie stadium deur Levitikus het ons dit nou al gelees, opgetel. En daarom het God sy seun gegee sodat hy ons permanent in sy teenwoordigheid kan inbring. Hy het sy gees vir ons gegee, sy Heilige Gees, om in ons te kom woon. Nou maak God ons heilig. Jesus se heiligheid bedek ons en maak ons heilig. Dan val ons optrede in lyn. God se teenwoordigheid verteer die onheiligheid in ons lewens. Die vrug van die Gees vervang die vrug van die vlees in ons lewens en daarom sal en kan ons heilig wees soos wat God heilig is deur Jesus. En daarom kan ons in 'n intieme verhouding met God leef soos wat nooit ooit moontlik was deur die Ou Testament nie en wat nooit moontlik sou wees behalwe in en deur Jesus nie. Kom ons bid saam. Jesus, ek wil heilig wees soos wat U heilig is. Vat my hele wese en deurweek my met U heilige teenwoordigheid. Ek is nie bang om vernietig te word nie, want ek is in U, Here Jesus Christus. Ek weet ek sal gesuiwer word, want ek is reeds geheilig in en deur U. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Onthou, jy is heilig soos wat God heilig is, want jy's in Christus. Tot volgende keer.